Mense, kan julle vir my asseblief luister? Ek het vir julle so baie maal gevra dat ons moet bid en hierdie demon van moord of femicide wegjaag. Julle kan sien en hoor dat elke dag, elke uur ons hoor dat daar's 'n seun of 'n man wat 'n meisiekind of 'n vroumens doodgemaak. Die ding is 'n demon wat binne ons is, dat ons moet hy maak. Julle weet mos van die man wat daar by die begraf hart gebly en self gesny en al die kettings gebreek. Die demon wat daar by hom gewees het hom laat al die nonsens laat maak. So ons moet bid dat die demon wat binne ons seuns en manne as moet weghol. Asseblief, as ons nie met mekaar kan kom, ons kan sommer net 'n tyd en 'n dag stel dat op hier so 'n date en 'n dag kom ons bid. Alman waar jy as, jy bid net dat hierdie demon moet weghol. Ek dink julle het vir my mooi gehoor, mense. Anders ons gaan al die meisies en al die vroumens verloor hier so in Suid-Afrika. Ek vra vir julle so mooi asseblief, mense. Ons is moeg of om vroumense te begrawe en klein kinders, meisiekinders te begrawe. Asseblief, ek vra vir julle so mooi. Kom ons bid asseblief. Stel net die tyd en die dag. Asseblief, ek vra vir julle, mense. Julle gaan sien, ons gaan nooit weer hoor van die moord. Asseblief, baie dankie hoor.